vandag. Goeie Vrydag. Ek is bly julle is so baie hier. People tend to go on another kind of Good Friday, away from their place. Mense gaan weg op hierdie tyd, en dan is dit lekker as ons so die Here kan loof en prys, as daar so baie stemme is. So ek eer jou, dat jy vanoggend die keuse gemaak het om hier te wees. I'm so happy, and I'm thankful to the Lord as well. The Lord pressed upon my heart to bring a kind of a heavy word today. And then I realized, but it was a heavy thing. Om aan die kruis te sterf was nie sommer net ietsie nie. Dit was swaar. En die Bybel beskryf dit as 'n duur prys. A heavy price was paid for you and me. Therefore, although today, when we look back, it's good news, it's Good Friday, I'm sure anybody here can just imagine, as jy daar was, en jy het geglo, dis jou redder op die wit perd, wat nou hier tussen jou wandel, en hy sterf aan 'n kruis, dan was dit nie so goeie Vrydag nie. So dit was heavy. Dit was 'n swaar dag. Vir elke Jood wat hom geken het. Vir almal wat hom verwag het om hulle te kom red, was dit nie 'n maklike dag nie. En as ons terugkyk en ons kan met blydskap sê, ons gaan vandag nagmaal vier, we want to thank the Lord for what he's done, dan moet ek vandag net gehoorsaam wees aan dit wat die Here in my lewe gedoen het en gedeponeer het in die laaste week. En ek doen dit dan graag. Kom ons bid saam. Hemelse Vader, ek wil net vanoggend weer vir U kom vra, Here, wees U ons genadig, sodat ons nooit ons afhanklikheid van U sal vergeet nie. Laat ons altyd onthou hoe duur U vir ons betaal het. Help us to remember the cost. That cost, that price that you paid on the cross. Help us, Lord, to be responsible with grace. Help ons om nie genade goedkoop te maak nie, Here, maar om te besef hoe duur U ons gekoop het. En dit is my gebed dan vanoggend, dat elke woord wat ek sê, uit U Vader hart sal wees en nie van myself nie. En dat ek die boodskap sal oordra soos wat ek dit van U gekry het. Vat my uit die pad uit, Here, maar gebruik my soos U wil. Ek bid vir harte wat oop is, harte wat U woord wil hoor, wat bereid is om dit te ontvang en iets daarmee te doen. Die salwing wat die juk breek, is ons gebed op hierdie plek. In die naam van Jesus. Amen. Hoe duur is duur? How expensive is too expensive? Hoe sit 'n mens 'n prys aan iemand of aan iets? Hoe bepaal jy die waarde van 'n ding? Hoe duur is hy? Of hoe cheap is hy? How do you establish what the price of another human being is? Hoeveel is hy werd? As jy hom in geld sou moet koop, wat sal jy vir hom betaal? Hoe duur is duur? How expensive is expensive? Dinsdagoggend om 2:06 maak die Here my wakker met hierdie vraag. Ek hoor dit hier in my lood. Hoe duur is duur? En ek probeer omdraai en verder slaap, maar die Gees los nie vir my nie. En dit wat ek vandag hier gaan aflewer is wat inkom, en ek staan op en ek gaan skryf alles neer. En daarom dat ek bid dat ek dit net so sal oordra, dat ek nie uit my eie sal praat nie. Dinsdagoggend 2:06. En ek word gekonfronteer met hoe duur is duur. En die Heilige Gees vat my terug na vroeër in my lewe, toe ek nog nie 'n pastoor was nie. Toe ek my eie besigheid gehad het, en my eie huis gehad het, en my eie duur motor, is al foto wat ek van hom oor het,
want die bank het hom kom vat, maar ek het my nommer afgehaal, Lotie WP, ek het in die Westelike provinsie gebly, dit was my duur motor, en as ek daai motor gevat het vir 'n diens, dan het ek die voorreg gehad om 'n ander motor te kry om te ry vir die dag, vir so lank as wat hy daar is. En as hulle dit gewaag het om vir my 'n Passat te gee, het ek al my poppe uit die kas uitgegooi. I made a heck of a noise. I chucked all of my toys out. Because this was my reasoning, and this is what I told people in their face. I could have bought 2 Passats if I wanted to drive one. So I insisted on driving with the GM's Touareg when my Touareg goes for a service. Hoe duur is duur. Daai duur motor het my al my menslikheid gekos. Het my al my ordentlikheid wat my ouma in my gedeponeer het toe sy my groot gemaak het, by die deur uit laat waai. Want ek het gedink ek is so duur en so oulik. En ek het vergeet dat dit nie ek is wat myself seën met die geld wat ek maak nie. Ek het vergeet dat daar 'n verantwoordelikheid is wat kom saam met 'n duur prys. Ek het vergeet dat wanneer iets duur is, dan gaan dit nie noodwendig daaroor of ek die geld het om dit te koop of nie. Sien, ek kan die geld hê om dit te koop. I might have the means of buying something expensive, but I can still make the decision that it's too expensive to buy. When I'm really in control of my money. But when money controls you, you become an ugly being. En alhoewel jy dink jy is duur, word jy eintlik baie goedkoop. Want jy word baie lelik. So hoe duur is duur vanoggend vir jou, my boetie en my sussie? In Suid-Afrika, we kill people for a cell phone. Value to life is simply not meaning anything. Jy word doodgeskiet vir 'n motor in jou driveway. Mense sal jou net skiet omdat jy hom kwaad gemaak het op die pad met road rage. Hoe bepaal jy value van iemand of iets? Hoe duur is duur, vra God vir my. En ek dink aan jou stand in die samelewing. Soos ek hier staan vandag en die Here hoor my, ek breek nie, het ek 9 jaar gestudeer om te kan doen wat ek vandag doen. Pastoor Siobhan is besig met haar 6de jaar van studies om te kan doen wat sy doen. Pastor Tobi Sifukatsu is besig met sy 4de jaar, 3de jaar om te kan doen wat hy nog wil doen. En al wat ons 3 kan sê van al die ure van studies wat ons al ingesit het, is een ding. The more we study, the more we know how little we know. And the more we do those exams and the more we put in those assignments, the more we realize we have to do more because we know so little. So nie eers jou stand en dit wat jy konseis vir jouself gedoen het, bepaal jou waarde nie. Want jy kom eintlik agter hoe min jy werd is. Maar dit wat ek nou gesê het, is nog alles net in die vlees. Want jy sien, lewe het waarde by God. En as God vir jou vra 2 uur in die oggend, hoe duur is duur? Dan gee hy vir jou hierdie prentjie. Nou terwille van die feit dat ek geweet het, hier gaan kinders in die diens wees, het ek nou nie te eksplisiet gegaan nie. Maar daai is uit die movie wat meeste van ons ken. The Passion of the Christ. Waar aan die kruis hang. That is your value. Dis hoe duur is in God se oë. Jy sien, duur word by God bepaal deur die lewe van sy seun, Jesus Christus. Dit is die prys, die duur, wat hy op jou en my kop gesit het.
dit wat hy vandag meer as 2000 jaar terug gedoen het. Dis hoe dier is. Die lewe van die seun van God. Dis dier. As jy al iemand aan die dood afgestaan het, dan sal jy so ietsie daarvan verstaan. Wanneer jy mis, wanneer jy verlang, wanneer die persoon is nie meer hier nie, gaan jy ietsie verstaan van die prys van dier. Van iemand wat onskuldig is, sondeloos, die dierprys op vuil mense wat die ewige hel verdien, los te koop, betaal. Dis hoe dier is. Ek lees hierdie raak wat iemand geskryf het, onbekend. Hy sê, when you have something good, you don't play with it. You don't take chances losing it. You don't neglect it. When you have something good, you pour into it. You appreciate it. Because when you take care of something good, that good thing takes care of you. Ek dink, wat die persoon probeer sê is net dit. As jy weet, dat dit wat jy het, hoog is in waarde, dan mors jy nie daarmee nie. En dit is waarom daar 'n Afrikaanse spreekwoord is wat sê, erfgoed is swerfgoed. Because you don't know the value of the thing you've inherited. And you can just squander it. Mense gee dit weg, mense verkoop dit, mense verniel dit. Hulle worry nie daaroor nie, want hulle het nie daarvoor gewerk nie. They don't know the value of what they have. So my broer en my suster, hoe dier is dier vir jou vanoggend? Ek wil jou vra, is kerkeenheid 'n hoë premie vir jou? Is kerkgroei vir jou dier? Is 'n goeie huwelik vir jou dier? Eerlikheid, integriteit. Is dit vir jou dier? Hoe jy met mense werk, is dit vir jou dier? Want ek wil jou Bybel toevat, en ek wil 'n baie kort versie vir jou lees. En dit is 1 Korintiërs 6 vers 20. Daar sou staan, want die julle is duur gekoop. Daai julle is ons, ek en julle. Ons is duur gekoop. Ek wil amper sê so dat ons onsself nie cheap moet maak nie. Maar kyk wat sê hy. Verheerlik God dan in julle liggaam en in julle gees wat aan God behoort. Met ander woorde, verheerlik God dan met alles wat jy is. Nie net met 'n stukkie nie, nie net met jou hartjie op 'n Sondag in die kerk nie. Verheerlik God oral waar jy gaan. Ons sê hierdie goed vir mekaar tot vervelings toe. We say it a lot. Kyk, hier staan dit in die King James, for ye are bought with a price. Therefore glorify God in your body and in your spirit, which are God's, by the way, because He bought you with a price. So you're just giving back to Him what is His. Dit beteken, ek kan nie met my liggaam maak wat ek wil nie. Ek kan nie my gedra soos ek wil nie. Ek kan nie in my gees onverantwoordelik wees en nie by God hoor wanneer ek besluite neem nie. As ek hom wil verheerlik, if I want to honor God, if I want to honor Him for the price He paid for me, I need to look a bit different than this world. A lot different than this world. In every aspect of my life. Nie net in sekere stukkies nie, want dit pas my. Oral. In alles, ook in my gedagtes. Deur die genade van die Here, wat ek en jy by the way gekies het, want jy sal nie vanoggend hier gewees het, as jy nie gekies het om die genade van God te ontvang nie. Therefore you invited Him into your heart. And because you took that grace, you took a responsibility onto yourself. Not to make grace cheap.
om nie die dag 2000 jaar terug goedkoop te maak met hoe ons lewe en hoe ons lyk nie. En ek het ervaar dinsdagoggend na 2 dat die Here vir my sê, Loot, julle speel met my genade. Julle tolereer allerhande nonsens in julle lewens. Julle dink dit is oukei om vir mekaar kwaad te word, vir mekaar sleg te sê en vir mekaar kwaad te bly. Julle dink dit is alright om met onvergifnis rond te loop. You are tolerating sin, you are wicked people. En ek preek nie wet vanoggend nie. Ek preek net vir jou 'n baie eenvoudige klein versie wat sê, jy is duur gekoop, daarom verheerlik God in jou liggaam en in jou siel, in jou gees. Dis al wat ek preek, God se genade. Maar God se genade is nie cheap nie. Ons is geneig om dit cheap te maak. We forget the price that was paid. And you know what? The Lord gave me these following 4 things to talk about. He said, I paid a great price for you to give you faith. Ek het vir jou geloof gegee. En as jy my nie glo nie, kan jy dit gaan lees in Romeine 12 vers 3. Hy sê, ek het vir elkeen van julle 'n maat van geloof gegee. The question is, what do you do with the faith that He has given you? He's given it to you in grace because He paid the price. He wants to build you up to something special that He made you from the beginning. But what do you do with the gift of faith? En dit het my dadelik laat dink aan die 1 en 2 en 5 talente. Hoeveel talente is jou faith werd vanoggend? As jy 'n prys daarop moet sit. Hoe duur is die duur van jou geloof? Net jy kan daai vraag antwoord en God. Hoe duur is die prys van jou geloof, my broer en my suster? Want jy sien, as jy nie woeker met jou geloof nie, gaan jou geloof nie groei nie. Jy gaan nog steeds altyd net die enetjie hê wat jy gekry het. As ons nie cheap omgaan, onverantwoordelik omgaan met grace nie. If we don't play with grace, we will make sure we grow our faith. En dan kan jy vir jouself die vraag antwoord van, hoe groei ek my geloof? Ek verstaan hoë prys van geloof as 'n plek waar ek vandag meer glo as gister. Waar ek vandag meer staat maak op wat God met my lewe aanvang, al kan ek nie die toekoms sien nie, maar ek is so vas in my geloof oortuig, dat as hy gesê het, hy sal vir my glo, and if he said he will never leave me, and he will never forsake me, that is true, and yea, and amen, and he will be with me. And it only happens when you actually exercise your faith. Ons moet woeker met ons geloof, anders gaan ons geloof nie groei nie. Hoe neem jy besluite? Moet alles wit op swart wees voor jy glo? Or do you really trust the Lord? Hoe duur is duur vir jou, my broer en my suster? Ek is in my hart oortuig dat God nie confused is oor my en jou nie. God is not confused about what He wants in your life. Therefore He gave you faith. Because He wants you to believe. En hy het dit vir jou Pasella gegee. Behalwe dat hy jou gered het en duur gekoop het, hy gee vir jou daai geloof. En wanneer hy in Filippense 2:12 sê, jy moet jou eie heil uitwerk, dan glo ek dis wat hy bedoel. Woeker met jou geloof. Woeker met jou geloof. Want as jy op 'n plek van geloof is, dan glo ek ook wanneer daar besluite geneem moet word, dan sal daar nie tweespalt wees nie. Want as ons bid en ons is een in die gees,
dan gaan ons nie confusing messages kry by God nie, want hy is nie confused nie. God know what he wants. God know what he wants in your life. Know what he wants in my life. And if I'm not in the spirit, and if I make decisions only in the flesh and only on what I see in black and white, I will make the wrong decisions. I will cause disunity because I will not be saying what the Lord is saying, but what I want to say. Because I think I've got to say. Net soos ek gedoen het toe ek daai toerek gery het. Ek het gedink, I'm the man. En ek het my nie gesubmit onder God om te hoor wat is die wil, wat wil hy sê nie. En dan maak ek mense seer, want ek het toe al rondgeloop met 2 grade agter my naam, wat sê ek is 'n dominee. Hoe duur is duur vir jou, my boetie, my sussie? En sien, as jy woeker met jou geloof, dan gaan die tweede ding waar wees vir jou. Jy gaan in volledige oorgawe met God lewe. Wanneer Paulus in die begin van Romeine sê, ek is 'n slaaf van Jesus Christus, dan vat hy jou nie terug tot in slawerny nie. He's a slave by choice. He understood slavery. In die tyd van die Bybel was slawerny nog aan die gang. When I bought you as my slave, you belonged to me. You had to do as I say and when I say. En Paulus het dit verstaan. Maar Paulus het ook verstaan hoe duur het Jesus Christus vir jou betaal aan die kruis, vir hom. En hy het besluit, because of the price that Jesus paid for him, he will totally give himself over to Jesus. And he will willingly choose to be a slave of Jesus Christ. Nou vra ek vir jou, hoe duur is duur vandag vir jou? Kies jy om 'n slaaf van Christus te wees? Is dit 'n bietjie te veel gevra, pastoor? Ja. Jy weet ek het dan dit om te doen en ek het dan dat om te doen en ek kan nie altyd al hierdie goeders doen nie. Maar ek sê vir jou, duur is duur, en as ek daai vers reg verstaan, dan moet ek sê, Here, nie my wil nie, maar U wil. And when He teaches us how to pray, He says, let your will be done, as it is in heaven, so it be on earth. Hoe duur is duur vir jou? Ek moet dit vir jou vra, al mekaar, vanoggend. Want hierdie duur ding, het my hierdie hele week laat rondhardloop. Hoe duur is duur vir jou? Is God die pottebakker en jy die klei? Of is jy van daai klei wat jouself 'n bietjie wil vorm? Jy wil eintlik so pot wees, nie so ene nie. I want to be a cup that look like that, and I don't want to be a clay pot. Rather this or rather that, Lord, my way, not yours. You see, if it's your way, Lord, and not mine, skielik is my goed nie meer my goed nie. Skielik is dit wat ek ry nie meer noodsaaklik nie. Ek ry wat God my gee. Ek bly waar God sê ek moet bly. Al is dit nie die mooiste of die lekkerste huis nie. Ek sluk my trots baie keer en ek sê, Here, as ek het nou moes gedoen het, sou ek het 'n bietjie anders gedoen het, maar U's God, U duur betaal vir my, ek vertrou U met alles, Here. Al moet ek dan nou die teenoorgestelde rigting ingaan, I will. I'll choose to follow You, even if it doesn't make sense. That's when you fully surrender to God. That's when you choose to be a slave. En Paulus het dit baie mooi verstaan. Die derde ding wat die Here met my deel is toewyding, dedication. Nou hierdie ene verstaan meeste van ons, dink ek, as dit by ouerskap veral kom. Ouers wat die dierprys van hulle kinders verstaan, hulle koester hulle kinders, reg? En hoe doen ons dit? We drive thousands of miles to take them to the best schools, to the best universities. We pay for the best golf set.
We pay for the best telescope, whatever it is that your child does. Want ons het die value van die kind wat die Here ons mee vertrou, begryp. Nou vra ek jou, hoe duur is duur vir jou, as dit waarmee die Here jou bless, jou afgod word? Soveel keer is die goed wat ons koester, die goed wat juist in die pad staan daarvan, dat ons nog by God hoor. Dit staan in die pad daarvan, dat ons by die Here hoor, wat wil hy eintlik hê moet in jou lewe gebeur. And then, the expensive grace becomes almost of value to us. En nou wil ek jou veral as jy ouer is en jy verstaan van koester, jy verstaan van die dierprys van 'n kind. Hoekom slek ons dan so in ons toewyding aan die kerk van die Here? Hoekom is ons so lamsakkig wanneer dit kom by kerk wees? Want jy sien, die Here het gesê, jy is kerk, ek is kerk. Ons moet kerk wees. Maar wee, moet net nie vir die kerk vra om 1000 kilos agter hulle aan te ry nie. Hoe duur is duur vir jou, my boetie en my sussie? Hoe lyk jou betrokkenheid by die bedieninge van jou gemeente? Jy sien, want jy is geroep, en ek, ons het dit al gepreek van hierdie selfe preekstoel af. You are called to grow the Church of Christ. You are called to build the kingdom of the Lord. Are you doing it? Of kom sis ek net my gewete so eenmal 'n maand hier in die kerk? I've done my thing, I've been there, they've seen my face, I can go home. Eer jy God nog met die eerste van jou oes? Of by die werk wat hy jou mee geseën het, jou so uit, dat jy nie by die kerk kan uitkom nie, want jy nie meer krag nie. Hoe duur is duur? En ek wil jou konfronteer met die vraag waarmee God my konfronteer het. Hoe duur is duur vir jou? Hoe dure prys sit jy aan die ander goed? En hoe dure prys sit jy op kerk wees? Is jy bewus daarvan dat jy so duur gekoop is, dat jy God moet verheerlik in jou liggaam en in jou gees? Met ander woorde, met alles. Hoe duur is duur? En dan wil ek met die laaste een afsluit, of begin afsluit. Geld. Jy sien, money talks. Ek kan nie die hele een sê nie. Money talks. Maar ek wil dit nie net aan rand en sent koppel nie, ek wil dit ook aan idols koppel. En as die kerk oor geld praat, dan slaan almal altyd toe. Ek praat nie met jou oor geld vandag, omdat ek jou geld wil hê nie, asseblief. Ontspan vir my, ek wil vir jou 'n punt wys. Ek wil vir jou vra, is jou geld waarmee die Here jou bless vir jou 'n tool om ander mense te beheer? Spesifiek die kerk. Is die geld waarmee die Here jou bless die tool wat jy terugtrek as jy jou alie wip? Dan betaal ek nie meer my tiende nie. Want ek raak kwaad vir die kerk. Dan wil ek spesiaal vir jou vra, my boetie en my sussie, hoe duur is duur vir jou? Want jy gaan 'n baie duur prys betaal as jy dit waarmee die Here jou bless gebruik as 'n tool om die kinders van die Here mee te slaan. Hoe duur is duur vir jou? Ons is aangestel as rentmeesters. Therefore, we have to be very responsible. Want die Here sê, en hy dreig nie, this is not a threat. The Lord says, as jy jou getrou bewys,
dan sal ek vir jou sê, goeie, getroue slaaf. In min was jy getrou, en oor baie kan ek jou aanstel. But, jy sien, dier word partykeer vir ons te duur. En dan raak die sport wat ons eerder op 'n Sondag doen as kerk toe kom, of die tipe ontspanning wat ek kies bo kerk, of dit wat my kinders op 'n Sondag moet doen, en daarom kan ek nie kerk toe kom nie, dan raak dier in 'n verkeerde rigting. En as jy nou vanoggend vir my sê, pastoor, ek het nie idols nie. Pastor, I don't have any idols in my life. Then I want to ask you, just do one test. Just one. And you can do it on your own, where I don't see you and nobody else sees you, so that you can maybe hide the shame. Because if you are brutally honest to yourself, you will realize, if I can't say no to that thing that takes me away from being church, it's got you. As jy nie iets wat in die pad staan van jou kerk wees, in liggaam en in gees, kan sê, ek skuif jou een kant toe, ek gaan nou eers kerk wees, then it's got you. En dan wil ek eers by jou hoor, hoe duur is dier? Hoe duur is dier? Ek gaan nou in die laaste slide toe gaan, en vir jou sê, dit is dierlik. Wees baie goed vir jouself vandag. En laat die Heilige Gees toe om met jou hart te praat. Just open your heart. Be good to yourself today. Let the Holy Spirit speak to you. Allow Him. And be brutally honest with yourself. And say to the Lord, Lord, show me where am I missing the fact that I am very expensive in your eyes. Waar mis jy dit, dat daar 'n baie hoë prys vir jou betaal is? Dat jy duur gekoop is. Jesus wil nie hê ons moet dit mis nie. Hy wil hê ons moet weet, ons is duur gekoop. En hy wil graag hê, almal rondom jou moet weet, jy is duur gekoop. You see, when you honor Him in body and in spirit, everybody can see that there's a high premium on your life. That it's His will and not yours. That you believe Him even if everything looks like it's not going to go that way. But you've got the promise. Decide today, my dear brother and sister. Hoe duur is duur vir jou in jou geloof, jou oorgawe, jou toewyding en die ander belangrike goed. Amen. Hemelse Vader, ek het hierdie gesprek al met U gehad, Here, maar dit voel vir my asof ek dit nie genoeg kan hê nie. Jammer. Jammer dat ek baie keer myself so cheap ag, Here, dat ek goed aanvang wat nie getuig van die dierprys waarvoor U vir my betaal het nie. Here, en wanneer ek al hierdie liedjies sing van pottebakker en klei en doen slegs U wil, Heer, U wil met my, and I believe I'm going to experience the good in the land I'm living in. Here, wanneer ek al daai goed sing, is dit baie keer leefwoorde, want ek besef nie die dierprys van dit wat ek sing nie. Here, wanneer ons nou gaan nagmaal gebruik, is dit 'n victory maaltyd, Here, maar asseblief help ons net onthou, dit is 'n baie duur maaltyd. Het al die pak gevat. Is graf toe vir my.
En Here, dit is my gebed dat nie een van ons in hierdie plek vanoggend dit sal mis nie. Dat ons sal weet hoe duur U betaal het. En dat ons dit sal waardeer. En dat dit ons sal verander, Here, om te gaan lewe soos mense wat duur gekoop is. Dis my gebed. Laat ons nooit U hand los nie. Laat ons U dierprys nooit minag nie. Help ons om nie te speel met die genade nie. In die naam van Jesus bid ek dit.